No, no, no. Já nevím, co je rozdíl rachas. OK. Jen, tvoje, tři. Sean Walsh van Kaap Agri. Dankie vir die uitdaging. Ons aanvaar dit graag. En ons gaan nou na die tyd 'n challenge gee sodra die bucket gooi verby is. OK. Thanks, Sean. Dankie. Okay, Sean, blykbaar het jy 25,000 Facebook followers. So as die likes nie met 1,000 opgaan nie, dan sit 'n challenge back at you vir 'n tweede challenge by Kaap Agri. As dit met meer as 1,000 opgaan, dan sit 'n challenge aan GT Ferreira en Janie Meton, en dan gaan ons hom in 'n ander rigting indruk, laat hy ook kan loop, Johan Holsthausen.